Sir Terry Pratchett, die bekende Engelse skrywer, het gesê, if you don't know where you come from, then you don't know where you are. And if you don't know where you are, then you don't know where you're going. And if you don't know where you're going, you're probably going wrong. Quo Vadis is 'n Latynse term wat beteken, waarheen gaan jy? En in die lig van die land se huidige afsluiting is dit dalk net 'n goeie ding om vir 'n oomblik oor strategiese woorde te besin, terwyl ons as kinders vir die Here van onsself afvra, Quo Vadis, waarheen is ons as 'n kerk hier in Suid-Afrika op pad? Nou, ons wil nie graag by die verkeerde bestemming eindig nie, en daarom wil ek strategiese aanhaling opbreek in 3 dele of vrae, sodat ons onsself kan reg oriënteer vir die pad vorentoe. Nou, die eerste deel van die vraag is, waar kom ons vandaan? En ek het daarna begin soek binne die konteks van die COVID-19 pandemie en die enorme invloed daarvan in ons land. En ek glo dat die Heilige Gees my aandag getrek het na die profetiese woorde wat aan die einde van laas jaar en die begin van hierdie jaar oor ons land gegee was vir die tyd wat voorlê. En daarom glo ek dat dit die regte ding is om onsself net te oriënteer deur terug te gaan en na 'n paar van hulle te kyk. Met my intreepreek vir 2020 het ek gesê, wat van die wêreldgebeure in die toekomende tyd? Persoonlik glo ek dat daar verskeie skuddings gaan plaasvind. Wêreldleiers, moondhede en ekonomie gaan geskud word. Op 28 Februarie 2020 profeteer Kirsten Rossiter oor 'n groot skudding van wat op die land en op die kerk wag. En ek gaan vir julle dit lees soos wat ek dit gekry het. For I am demolishing church as you know it. I am leveling every high place that has been built, bringing it down to naught. For I have a mountain on which I dwell, and I am calling my bride to ascend into my heavenlies, to meet with me, as Moses met with me. En luister nou wat sê sy, for with the increase of my presence, I will bring a great shaking. I will shake everything that has lifted itself above the knowledge of Christ. The fear of the Lord will be your protection, but those who become familiar will be consumed by my fire. For I am a holy God, and I am calling nations to bow down to me in this hour. This is an era where my blessings and my curses will be evident. Those who bow down to me, turning away from all idolatry, will inherit my blessings as a nation. But those who bow down and lift up their idols will be cursed and will fall in the shaking. Die volgende woord is deur Maria Pake gebring in Desember 2019. Sy ervaar die Heilige Gees sê, we will begin to see answers to prayer prayed over many years for this nation. En dan sê sy, suddenlies will happen, so much so that we will be shocked. I'm hearing prodigals will suddenly be jolted into a return to Christ. I'm hearing too, some people are going to be convicted of lifestyle complacency. God will convict people and say, enough is enough. Choose you this day whom you will serve. You can no longer be on the fence and a sitter and participate in areas that God has said no to. Dit was in Desember 2019. En wanneer ek luister na dit wat sy gesê het, dan toe die COVID-19 pandemie Suid-Afrika tref, het dit skielik en onkant gebeur. Dit het ons so onkant betrap dat ons wel geskok was, soos wat sy gesê het, deur die omvang en die erns daarvan. Niemand het besef hoe ernstig dit werklik is nie. En ek glo dat die afsluiting van ons land vir 21 dae die grond voorberei, sodat baie wat teruggeval het, sy oë sal oopgaan oor die werklikheid van Bybelse profesie, en dat soos wat sy geprofeteer het, hulle sal terugkeer na Christus. Daardeur sal die slapende kerk begin wakker word, en sy sal haar lig laat skyn in 'n wêreld wat donker en paniekbevange is. En as ons aan hierdie woord kyk, dan sê ons aan die begin van die jaar, dis waar ons vandaan kom. En oor hierdie 3 maande is ons op 'n plek waar ons nou sê, ons kom daar vandaan, maar waar is ons nou? En wanneer ons terugkyk na die intensiteit en die spoed waarmee politieke besluite deurgedruk en uitgevoer word, asook die resultaat, die reëlmaat waarmee mislukte staatsprojekte gerapporteer word, dan is dit duidelik dat ons as 'n land 'n breek nodig het. Ons het tyd nodig om diep asem te haal, terug te kyk en terug te tree, net 'n bietjie objektief na alles te kyk.
In this season, the Lord is calling the church in South Africa to arise and declare and herald all the words of prophecy that have been released over the nation in recent years. The Lord is ready to perform His word. He is looking for those who will believe and stand on the side of the Lord. The Lord has chosen the church to lead in this season. He has given her the grace to govern. For too long, the baby has been in the birth canal. It is time for the church to bring forth. It is time to birth the move of the Spirit in South Africa, and there has never been a better time than this. As evil abounds, grace is abounding even more, and God is raising the standard. The church must not be quiet in this time when she hears what the enemy is planning to do. She must rise up and refute the plan of the enemy and proclaim what the Lord has said He will do in South Africa. En hierdie profesie was gegee deur Linda Gebouwde van Woeke Afrika. En ek glo dat sy reg is. Dit is 'n tyd nou vir die kerk om op te staan, wanneer sy hoor wat die vyand beplan om te doen. En ek het verlede week gedeel met u dat dit duidelik is dat hierdie pandemie wat uitgebreek het nie van die Here af is nie, maar dat dit demonies is. En nou is die tyd vir die kerk om op te staan en teen hierdie ding te staan en haar lig te laat skyn vir die slapende kerk om wakker te word en vir die wêreld weer 'n plek van hoop te gee waarin hulle kan gaan in hulle tyd van vrees en van donkerte. Kirsten Rossiter sê profeties oor ons land. The Lord is calling His bride into her position on the battlefield, for she has stepped into her Kairos time, where she will shine, as prophesied in Isaiah 60, for she has been created and called for a time like this. Ek glo dat ons nou op die plek is om profeties uit te roep oor ons land, die woorde van die profeet Jesaja. Jesaja 60 vers 1-3 sê, staan op en word verlig, want jou lig kom en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op Suid-Afrika. Want kyk, die duisternis sal die aarde oortrek en donkerheid die volke, maar oor jou sal die Here opgaan en sy heerlikheid sal oor jou gesien word en nasies sal optrek na jou lig en konings na jou stralende opgang. En hierdie woord van Jesaja, glo ek sluit aan by 'n profetiese woord wat ek baie jare terug gehoor het, dit moet seker al 20 jaar terug wees, oor 'n groot herlewing wat kom in Suid-Afrika. En hulle het gesê, hulle sien dat 'n groot kruis geplant staan in Kaapstad, en kyk, die skaduwee daarvan val tot in Kaïro in Egipte. En ek glo dat hierdie 'n tyd is, waar ons profeties as 'n kerk moet opstaan en hierdie woorde van Jesaja begin uitroep en sê, staan op en word verlig, want jou lig kom, en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Jy sien, tot nou toe was daar verskillende faksies in ons land wat baie hard probeer het om verdeeldheid te bring, wat probeer het om rasse en allerhande ander kaarte te speel, sodat ons as 'n volk, as 'n nasie nie saam kan staan, soos wat ons, die woord ons uitgeroep was, 'n rainbow nation nie. En daar was hulle gedeeltelik suksesvol geweest om verdeeldheid te bring, maar ek glo dat hierdie tyd wat bedoel was as sleg vir ons, met die COVID-19 pandemie, dat die Here hierdie tyd gaan gebruik om ons as 'n nasie, as 'n land te verenig, om weer vir ons daardie sense of unity te gee. En ek glo dit het begin toe president Ramaphosa op die televisie, nasionale televisie verskyn het en begin stappe aankondig het om ons as 'n nasie te red. En ek glo dat dit wat hy gedoen het baie dapper was, maar ook dat dit die regte rigting was. Want dit wat hy daar gedoen het, het begin om ons as 'n nasie te verenig, oor kleurgrense heen, oor rasgrense heen, oor ekonomiese grense heen, oor allerlei verskillende grense heen, het daar weer begin om 'n eenheid te kom in ons nasie. En daarom kan ons sê, want kyk, die duisternis sal die aarde oordek en donkerheid die volke, maar oor jou sal die Here opgaan. En ek glo dat daardie kruis wat geplant is in Kaapstad, so skaduwee sal val tot in Kaïro in Egipte, soos wat die profetiese woord was. Geliefdes, en ons kan hierdie 21 dae gebruik om ons tuinwerk en ons instandhouding by die huis, of ons series of ons flieks op te vang, of ons kan minstens 'n deel daarvan gebruik om die profetiese woorde wat oor ons land uitgespreek is, elke dag uit te roep oor ons land. Dr. Arno van Niekerk het die inisiatief begin waarin hy vra dat die kerk in Suid-Afrika elke aand om 9:00 'n gedeelte van Jesaja 61 oor ons land sal bid. Nou ek glo dat die koöperatiewe gebede van die kinders van die Here die sneller sal word om die profetiese woorde
wat in hierdie land gespreek is, in wording te bid vir ons land. Daarom wil ek vanoggend die vrymoedigheid neem om vir jou te vra om deel te word, nie van die paniek en die vrees oor ons land nie, maar om eerder te fokus op Christus en sy beloftes, as om te fokus oor die branders en die golwe wat besig is om ekonomie en wêreldmoontlikhede te skud. Nou dat ons weet waarvan af kom ons en waar ons heiliglik staan in die middel van hierdie pandemie, is die vraag Quo Vadis, waarheen is ons pad as die bruid van Christus in Suid Afrika? Ek het vroeër in die week geluister na 'n radiogesprek met die bekende spreker Rita McPherson en sy het in Desember verlede jaar 'n visioen gehad van 'n groot plesierboot met verskillende verdiepings. En in elke verdieping het sy gesien dat daar mense besig was om kerk te hou. Oralste die hele skip vol was daar oralste dienste besig om plaas te vind. Maar skielik het daar 'n golf gekom, 'n groot brander. En dit het die skip oorweldig en die skip het begin heen en weer slinger. En die gevolg daarvan was dat al die mense uit hulle posisies uitgeslinger was. En dit was 'n groot golf wat gekom het en wat die kerk geskud het, saam met die nasies en die moondhede. En kort daarna, net toe die skip besig was om te herstel en reg te kom, het daar 'n tweede golf gekom. En baie mense is weer 'n keer geskit en hierdie keer het sommige van hulle van die skip afgeval. Dit is 'n baie soberende woord, veral as ons dit lees in die lig van die profesie wat ons nou net gehoor het. En daarom, wanneer ons vir mekaar vra, Quo Vadis, Suid-Afrika, waarheen is ons pad? Dan moet ons onthou dat die eerste golf, die eerste skudding, sopas begin plaasvind het. Baie mense is geskit uit hulle posisie uit. Baie kerke moes skielik en inderhaas regmaak om internetuitsendings van hulle dienste reg te kry, want hulle gemeentelede kan nie meer hulle dienste bywoon nie. Elkeen is geïsoleer en op sy eie. Op 27 Januarie bring Kirsten Rossiter hierdie woord oor die vraag Quo Vadis, waarheen is ons pad? South Africa, you will return to the fear of the Lord. You will walk in holy reverence of me, your maker and creator. For I have taken my hand and blessing away from the souls, and I am anointing my Davids. Nou hierdie is 'n woord wat ek ook so bietjie langer as 5 jaar terug gehoor het, dat die Here gaan begin om Davids binne die parlement op te rig. Dan sê sy verder, my humble faithful ones, whom I have chosen and prepared in secret for a time as this, put your ears to the ground and hear the voice of your Father. I am calling you forth. I am calling you forth. In the wide spectrum of gifting and influence, I will set up my faithful ones. You will build the ruins and will gather my people to be a people of unity and love. You will impart vision and direction, and you will give the building blocks to those standing on the sides, for there is not one who will stand idle without purpose of function. Wat 'n kragtige woord wat sy gebring het, en so in lyn met die ander profetiese woorde wat ek gehoor het oor ons land. En waar hierdie skudding nou besig is om plaas te vind en hierdie pandemie almal in 'n hoek gedruk het en party mense paniek bevange geraak het en paniekaanvalle kry van vrees. Nie oor die virus self nie, maar oor wat gaan ekonomies met hulle gebeur as dit oor 'n maand van nou af nie reg is nie. Want die meeste mense kan nie eers bekostig om 'n maand se salaris nie te kry nie, maar wat daarvan as hulle nou hulle besighede weer moet ophou en daar is nie geld nie. Wat daarvan as daar nog 'n maand gaan wees waar jy 'n halwe salaris of nie 'n salaris gaan kry nie en die skudding gaan plaasvind, en dan het ons nodig om ons oog gevestig te hou op Christus en nie op die branders rondom ons nie. En daarom is hierdie woord vir my 'n woord wat vir my opgewonde maak, want die Here sê hy plaas mense in strategiese plekke. Mense wat 'n invloed gaan hê en waar die regering vroeër nie wou geluister het nie, begin hulle nou op 'n plek kom waar hulle sien hulle ideologieë en die idees en die planne wat hulle gehad het, gaan nie werk nie. En hulle begin hulle ore en oë oop te maak en om raad te ontvang. En die Here sê hy het strategies mense opgerig en reggeplaas vir tye soos hierdie. En dan ek gaan dit sommer weer 'n keer herhaal, dit is vir my so oulik. You will build the ruins. En Suid-Afrika is in ruins. Al die staatsinstellings, die publieke staatsinstellings het misluk, die laaste een waarvan ons nou gehoor het is Sasol. En dan sê sy, I will gather my people to be a people of unity and love. Dit praat van rekonsiliasie.
Dan praat hy, you will import vision and direction, and you will give the building blocks to those standing on the sides. En daar is baie Suid-Afrikaners wat aan die kant staan en hulle het net kritiek om te lewer en raad om te gee, maar hulle is nie bereid om die stroom te klim, spring en saam te swem nie. Maar dan sê sy, for there is not one who will stand idle without purpose or function. En dat laat my so dink aan Nehemia, toe hy die muur opgebou het van Jerusalem, wat afgebreek was deur die bose konings voor die tyd. Dit maak my opgewonde en dit sê vir my dat waar hierdie viruspandemie bedoel is om sleg te wees, gaan dit 'n tyd wees wat die Here gaan gebruik om te draai ten goeie vir ons in Suid-Afrika. Geliefdes, en om aan te sluit by hierdie woord, is die bekende profetesse in die Jakobs, het sy in Januarie oor ons land geprofeteer. Ek wil net van haar sê, kortliks en hakies, Cindy Jacobs is wêreldwyd word sy erken dat sy 'n profeet is, nie persoonlik nie, maar dat sy in die ampt staan van die profeet en ook dat sy geroep is om te profeet oor nasies en oor regerings te profeteer. En sy was in Suid-Afrika gewees in Januarie en sy het te sê gehad oor ons land die volgende profetiese woorde. South Africa will be known as the country of reconciliation. Dit is presies in lyn met die profetiese woord waarna ons nou net geluister het. En dit is my so pragtig, dit is so mooi, want ek het al gepraat met mense oor kleurgrense heen, en almal verlang, hulle harte roep uit na die dag, wanneer ons as 'n reënboognasie in eenheid kan saamwerk, om die land weer uit die as uit op te bou. Cindy Jacobs, a respected American prophetess, teacher and author, prophesied over the country. God wants to heal the land. We just have to trust him. He heard the cries of the land, she said. And there was not a dry eye in the house, as Jacob said that the land in South Africa is groaning under the indignities and violence of the past. And there has been a lot of bloodshed here. She said the people of the country should not look to the government for a workable solution, but rather trust God that he will bring healing, especially through a movement that is going to start through the church. En wat my opgewonde maak, is ek het verskillende profetiese woorde nou in die voorgehou. Hierdie profetiese woorde is onafhanklik gegee, die een van die ander, die een het nie van die ander geweet nie. En elkeen sê oor en oor dieselfde ding. Dit bevestig aan my, dat God besig is om 'n groot ding te doen, en dit het al reeds begin vir ons land. Dit maak my so opgewonde. Ek glo dat ons op pad is na die vervulling van hierdie woorde. Wat sy sê, die mense kyk na die regering vir antwoorde, maar die regering is besig om baie vinnig agter te kom, dat die antwoorde wat hulle gedink het dit gaan werk, nie gaan werk nie. Die Here sê dat ons op hom moet vertrou om genesing te bring vir die seer en die geweld en die ongeregtighede van die verlede, deur 'n beweging van die kerk en nie deur die regering nie. Ja, broers en susters, ons lewe in moeilike en onseker tye. Ons ekonomie gaan waarskynlik nog moeiliker raak as wat dit nou reeds is. Werk gaan vir al hoe meer mense 'n voorreg word en nie 'n reg nie. Die vaste maandelikse sekuriteit van 'n inkomste gaan vir baie 'n luukse word. Nietemin sê God dat ons nie op omstandighede moet fokus nie, maar op hom. Hy wat die waarmaker is van sy woord, die werker van wonderwerke en die lig van hierdie wêreld. In plaas van moeilike tye, het ons profete ander dinge raak gesien met hulle geestesoë, as dit wat ons nou met ons natuurlike oë raak sien. En jy sal oplet, in nie een van hierdie profetiese woorde wat ek nou gebring het, het enige iemand gesê, daar kom 'n pandemie en julle moet bang wees vir dit nie. Elkeen van hulle het iets positiefs gesê gehad, en eerder gesê dat daar 'n skudding gaan kom, en die gevolg daarvan gaan wees, dat die Here gaan begin om sy werk in Suid-Afrika tot stand te bring. Nou, die Prophetic Roundtable of South Africa is 'n aantal profete wat geroep is om profeties oor die land te profeteer elke begin van elke jaar. En hulle het 'n baie omvattende profetiese woord oor Suid-Afrika gebring vir 2020. Dit is baie fascinerend en interessant om te lees, en as jy tyd het, dan raai ek je aan om dit te gaan opsoek op die internet en dit te gaan lees. Maar ek wil graag vandag afsluit met 'n paar woorde wat fokus op families en finansies
omdat juist daardie twee areas nou op die voorgrond getree het met die landwyse afsluiting en isolasie wat tans plaasvind in ons land. En hulle sê oor die opskrifie Family and Finance. There is currently tremendous financial pressure on families. Unfortunately, there will be continued pressure on families in 2020, which drives the children to violence and drug addiction as the parents don't have solutions to their problems. En vir ons as kinders van die Here is dit tyd om nugter te begin dink en te besin oor hierdie woorde. Hierdie woorde is reg oor ons land heen, oor sosiale grense heen. Dink net vir jouself 'n bietjie. Daar in die township bly 'n gesinnetjie van 5. Die pappa moet in die oggend 4 uur alreeds opstaan en die huis verlaat sodat hy vervoer kan kry om betuis by die werk 8 uur te wees. Baie van hulle loop van 7 tot 8 vir 'n uur lank om tot by die werk te kom, want hulle het eenvoudig nie die R12 om vir die taxi te betaal nie. Dan wanneer hulle 8 uur by die werk kom, mag hulle nie moeg geloop wees nie. Hulle moet dadelik inval en 'n volle dag se 8 ure arbeid verrig om hulle geldjie te verdien. Wat dan van die mamma? Sy het nie die voorreg om 'n huisvrou te wees nie, want die geldjie is te min. Sy verlaat die huis net na 4 omtrent 4:30 se kant saam met haar man, sodat sy ook kan stap na haar werkgewer toe waar sy die hele dag lank moet huis skoonmaak, sonder dat sy kans kry om te rus nadat sy 'n uur lank gestap het tot by haar werksplek. Nou bly oor die 3 kinders, die ouer een en die 2 jonges. Die ouer een is nou verantwoordelik om die 2 jongetjies betyds wakker te maak, vir hulle ontbyt te gee en hulle aan te trek en te sorg dat hulle betyds by die skool kom. Sy moet nou die plek van die pappa of die mamma vat. Sy, wat in baie gevalle nog nie eens 10 jaar oud is nie, moet die verantwoordelikheid van 'n ouer vat. Wat gebeur vanmiddag na skool? Vanmiddag na skool, dan raak die kinders betrokke by mekaar en hulle moet hulle eie sosiale samelewing begin stig, want daar is nie ouers om hulle in 'n sosiale samelewing op te neem nie. Die ouers is by die werk en dit is die begin van jeugbendes. Hulle begin hulle eie sosiale reëls te maak waarvolgens hulle moet werk en waarvolgens hulle lewe. En so raak die kinders betrokke, soos wat hulle hier gesê het, violence and drug addiction, and the parents don't have solutions. Hierdie ding gaan aan tot vanaand. Onthou, dit is eers omtrent 4:30 of 5 uur se kant wat die pa of die ma vrygestel word van die werk. Nou moet hulle weer 'n uur lank terugstap tot by die plek waar hulle die openbare transport kan kry en baie van hulle moet daarna 'n halfuur na 3 kwartier verder reis met die bus voordat hulle om 7 uur of 8 vanaand boot uit by die huis kom. Dan is daar nie krag by die huis nie. Die kinders, die ouste ene moes nou reeds die kersies aansteek op die parafienstoof en sy moet in baie gevalle kos gemaak het vir pappa en mamma as hulle moeg by die huis kom. En dan gaan hulle boot uitslaap en môreoggend begin die siklus weer oor. Daar is nie tyd of energie of krag om vir daardie kinders te neem deur hulle huiswerk vir die dag nie. Hulle is op hulle eie. En daarom het ons as Suid-Afrika, die families, het ons gebed van Christene so dringend nodig. Baie van ons is in die bevoorregte posisie dat dit nie met ons so ekstreem gaan soos wat ek nou verduidelik het nie. Maar baie huishoudings gaan dit so ekstreem. En nou praat ek nie net van nie blanke huishoudings nie. Ek praat van blanke huishoudings net soveel. Geliefdes, is u bewus daarvan dat daar in byna elke groot stad nou ook al blanke plakkerskampe is. Ek het vanoggend net voor die diens gepraat met mense met wie dit so swaar gaan. Daar is nie hulle eers vir hulle voorsiening. Elke dag, elke ete wat hulle eet, is uit die genadehand van God uit. Die tweede deel waarvan hy praat hierso is families are under attack. In 2020, spiritual attacks on families will increase with the enemy wanting to stir up racial conflict. En dit is 'n nugterende waarskuwing vir ons as kerk, want nou is die tyd vir ons as kerk om op te staan. News articles will report on such incidents in private and public schools. Geliefdes, dit was opvallend geweest. Ek en my vrou het 'n rukkie terug daaroor gepraat. Vir 'n tyd lank, byna elke dag, was daar 'n leerder geweest wat doodgegaan het op een of ander onnatuurlike manier. Of hulle is met 'n mes doodgesteek, of hulle is vermoor, of hulle is verkragt en vermoor, of hulle is verdrink in 'n dam. En toe die minister van
opvoeding het laterhand gesê dat dit is absoluut chaoties. Sy verstaan nie wat is besig om aan te gaan nie. En dit is hierdie woord wat vooruit voorspel is, wat besig is om in werk te kom. Maar dan kom hulle en sê hierdie belangrike ding. God wants to intervene, and the body of Christ really needs to pray for protection against these attacks on families. The church will play a very important role in assisting with the restoration of broken families and affected children. En dit, broers en susters, is die mandaat wat God in ons gee vir 2020. Quo Vadis, waar jy nou? Kom ons begin by die families. Die familie is die eenheid van die Bybel. Dit is die molekulêre eenheid wat God daar gestel het om sy kerk mee op te bou, om sy bruid mee op te bou, om die gemeenskap van die wêreld mee op te bou. En daarom val Satan die familie eenheid so aan. Daarom fokus hy so sterk op egskeiding, op aborsies. En vandag praat jy nie meer van ouers nie, maar jy praat van caregivers. Want die ouer vervang nie meer die rol wat dit hulle gedoen het nie. Jy is nou maar slegs die een wat die ander een groot maak. Jy is net 'n caregiver. En die familiestruktuur word genadeloos aangeval deur entiteite wat se name ek nie nou wil noem nie. Dit is nie nou die platform daarvoor nie. Maar dit is vir ons as kerk tyd om op te staan, slapende bruid, om wakker te word en ons plek te begin inneem in die groot bestel van dit wat God vir Suid-Afrika beplan. As ons praat van families, geliefde broers en susters, kan ons nie anders nie as om te praat van die vaders. Daar is 'n skrif wat sê dat die gees van Elia sal kom en die harte van die vaders sal terugkeer laat keer na die seuns en die harte van die seuns na die van die vaders. En hulle sê in die profetiese roundtable sê oor die vaders, furthermore, 2020 will be a year where God really gets hold of the hearts of fathers and mothers, and many priorities will be changed. 21 dae by die huis. Papa en mama vasgevang, saam met die kinders, nêrens omheen te gaan nie. God will really get hold of the hearts of many fathers and mothers, and priorities will change. Halleluja, ek is so opgewonde as ek hierdie goed lees. Ek is nie bang vir die COVID-19 nie, want ek sien hoe dat die Heilige Gees se magtige hand besig is om die land se hart, se gees te verander. Dan sê hulle, previously, parents have focused too much on what the news has published and have been negatively affected by the various challenges facing South Africa, resulting in them forcing their children in a direction that God does not want them to go. Now their hearts will change to focus more on what God has planned for their children. They will hear more clearly on whether their children should stay in South Africa or go overseas and what the children should be studying. No longer will their decisions be based on what the news media report. Family challenges have become more prominent. Abuse and rape against women and children reflect how the people in South Africa feel. They are not positive about one another, so they attack and abuse one another. And there is also much anger and frustration in families. Education at school level and how to treat one another and connect with one another is the only way to bring change. En geliefdes, dit is waar. Opvoeding is een van die kritiese prestasieareas wat nodig is indien ons die toestand in ons land wil verander. En dan sê hulle hierso, churches have a huge part to play in restoring families and bringing families into the right way through teaching, training and fellowship. Ons het 'n plig, geliefdes, om weer te begin om huisgodsdienste in die aand te hou. Om weer in die oggend voordat ons werk toe gaan, uitmekaar uitspad, elkeen op sy dagtaak, papa net kortliks, almal by mekaar te roep, aan hande op te lê en die dag te seën en te bid oor elkeen. Ons het nodig om weer te begin bid soos in die ou dae, voordat ons eet. Deesdae gryp elkeen sy skinkbord en gaan sit voor die televisie, of hierdie een is besig met sy tablet en daardie een met haar iPhone, en ons kom nie meer by hierdie dinge uit nie. En dit is waar wat hulle hier sê, churches have a huge part to play in restoring families and bringing families into the right way. Deuteronomium 6 vanaf vers 4 tot vers 6 is seker een van die kritiese belangrikste versies wat die Here vir ons gesê het vandag in hierdie tyd vir Suid-Afrika se ouers. For now there is a huge vacuum in facing these issues, even
in the church. En ek glo dat God gaan begin by die kerk, God gaan begin by sy bruid, om die familie-eenheid te restoreer en te herstel, sodat dit daarvan af kan uitsprei na die res van Suid-Afrika toe. Die volgende is 'n opskrifie waarby ek wil stil staan wat vir my belangrik is strongholds are broken. South African families are in big trouble. There is a 60-year stronghold that hangs over South African families. God is going to break this stronghold out in 2020. Families will reconcile, and those that have been separated due to the apartheid years and broken down will experience healing. Dit is so belangrik, want terwyl ons as 'n nasie fokus op die verlede en die ongeregtigheid van die lede, is daar onvergewensgesindheid. En waar daar onvergifnis is, onvergewensgesindheid is daar bitterheid, daar is 'n gees van haat en van moord. Ons kan nie aangaan met ons lewens nie, dit hou ons vas in kettinge. En ek is opgewonde wanneer ek lees dat families will reconcile, and those that have been separated will experience healing. As daardie genesing kom, en ons kan begin oor dit te kom wat agter ons is, dan kan ons as 'n nasie begin saam fokus op dit wat voor ons is. Ons kan begin fokus op die seëninge wat God vir ons het. En dan sê hulle hier, the role of the father in the family will be restored. Halleluja, dis my fantasties. Want as jy gaan sien, as dit 'n kerk of 'n bidbyeenkoms is dit altyd net 'n klomp vrouens. Dis bitter min mans wat bereid is om by mekaar te kom. Wanneer dit familietyd is, dan is die man altyd besig. Hy is of besig aan die kraats om iets reg te maak, of hy moet gaan visvang, of gaan pool speel, of gaan brug speel, of poker speel, want is manne aand, of hy moet laat werk, of iets is besig. En as hy seentjie vir hom sê, papa, kom ons kop net bal vir 5 minute saam met my, dan sê hy, ek kan nie nou nie, ek is te besig. En hierso word geprofeteer, that the role of the father in the family will be restored. Dit is my fantasties, en hoor hierso, some of those who went overseas will return to South Africa due to that the stronghold over the families would have been broken. Is dit nie fantasties nie? En ons gaan begin instap binne dit wat God vir ons as 'n nasie het. The 60-year stronghold caused an overactive maternal structure in families and society. En dit is so, want omdat die mans nie daar was, en die vrouens begin oorvat. Een van die groot dinge wat besig was om te gebeur in hierdie laaste tyd, ons noem dit die age of Aquarius waar ons is die feminisasie van mans. Mans is afwesig in die huisgesinne. Wat gebeur is, die tipiese patroon is dat die man maak die vrou swanger. Die vrou sê, "Haai, ek is swanger." En die man raak weg en los die vrou om die kind groot te maak. En die vrou moet noodwendig die rol van ma en van pa in daardie huishouding vervul. Baie egskeiding vind plaas, die man staan op en stap weg en gaan aan met sy lewe. Hy vind 'n ander meisie en hy betaal nie onderhoud nie en hy los die ma om self daardie 1, 2 of 3 kinders groot te maak. Sy moet maar sien waar sy geld vandaan gaan kry. Sy moet 'n pappa vir hulle wees, sowel as 'n mamma. En sy is nooit daarvoor gebou nie. God het haar nooit gemaak om 'n pappa te wees nie. Hy het haar gemaak om 'n mamma te wees. Dit is pappas wat vir die seuns moet leer om die manweesdinge in die lewe te doen. En hulle is eenvoudig nie daar nie. Daarom is ek opgewonde wanneer ek lees dat God die pappas gaan terugbring na die families toe. God will teach the fathers how to lead their families and how to bring up their children. Is dit nie 'n fantastiese woord om oor opgewonde te raak vir 2020 nie? En nou, geliefdes, ek is al hoe minder bang vir hierdie tyd van isolasie. Al is daar ekonomiese uitdagings wat voor lê, want daar is 'n tyd wat gebeur, en ek sien dit in die isolasietyd begin, that God is going to teach the fathers how to lead their families and how to bring up their children. There was a lack of knowledge which will be restored through the churches, the schools and the communities. En ooralster sien ek mense begin opstaan. Mense begin opstaan en sê, ons weier dit, ons weier CSI in ons opvoeding by die skole. Ons weier om weg te gaan en die land net so te los, ons bly. Skole, gemeenskappe en kerke begin opstaan en te staan vir dit waarvoor God ons geroep het in Suid-Afrika. En dit maak my opgewonde. Dan sê hulle, this will lead to community projects by which families will be helped and taught how to be families again. En broers en susters, ons moet bid dat die Here sulke sal oprig, mense wat sterk leiers is, wat oralster gaan projekte begin in al die groot stede en dorpe in ons land, om vir families te leer hoe om weer families te wees
volgens die Bybelse konsep. Ek sluit af met 'n bekende skrif, daar in Romeine 8 vers 28 wat lees. En ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goeie meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. En dit, broer en suster, is my slotwoord en my slotgedagte, my gebed vir ons as 'n nasie. Kom dat ons nie paniekerig raak nie, kom dat ons nie hoop verloor in die midde van hierdie tyd van uitdagings nie, want ons weet, hier diep binne ons harte, weet ons, dat hulle, vir wat God liefhet, alles ten goeie meewerk. Selfs die COVID-19 virus gaan ten goeie meewerk. Die isolasie gaan ten goeie meewerk. Die ekonomiese uitdagings gaan ten goeie meewerk. Want God het oorgeneem en God het gepraat en sy woorde sal nie leeg terugkeer na sy mond toe nie. Ek glo dat dit ook die geval is met hierdie virus in die landswye afsluiting. En dan gemeente, wanneer ons van mekaar dus vra, Quo Vadis, waarheen moet ons gaan van hier af, dan glo ek dat die antwoord gevind kan word in Hebreërs 12 vers 1 en 2. Daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring. En moet volharding die wedloop hardloop wat voor ons lê, die oë gefestig op Jesus, die leidsman en die volëinder van ons geloof. Amen. Kom ons sluit ons oë. Liefdevolle Hemelse Vader, wat 'n voorreg om vandag te kan luister na die woord wat U deur U profete gestuur het vir ons in Suid-Afrika. Dit is net kommerwekkend dat hierdie woorde nie gehang is aan die groot klok nie en dat mens moet gaan soek om dit te kry en as jy dit gekry het, moet jy dit oppas soos 'n parel, soos 'n klein noot. Maar hier is 50 miljoen plus mense in Suid-Afrika wat nodig het om hierdie boodskap van hoop te hoor, wat nodig het om te hoor wat die profete van God vir Suid-Afrika sê en dat God vir Suid-Afrika te midde van hierdie tyd 'n boodskap van hoop het. Vader, en ek bid dat hierdie woord sal voortgaan, dat elkeen wat luister hierna bemoedig sal word en sal uitgaan en die woord sal versprei en dat daar 'n klein vuurtjie van hoop weer gaan begin brand in ons land, want hoop is die fondasie van geloof. Vader, en dat daardie hoop se vuur sal sterker brand en sal groei, totdat dit geloof teweegbring, en totdat daardie geloof aksie teweegbring, en ons land uiteindelik verander in die reënboognasie, wat U wou gehad het, dat dit van die begin af moes gewees het. Amen.